aanbreek van een nieuwe week en ook die laatste maand van die jaar en ons begin om onszelf voor te bereiden vir Kersfees. So aan die einde van die jaar is ons geneig om terug te kyk en te besluit, was hierdie jaar nou een goeie jaar of een slechte jaar en begin ons om ons seëninge te tel. Maar dit is ook hoe jy na die jaar kyk, hoe jy gaan besluit of dit een goeie of een slechte jaar was. Daar is een ou Japanese legende wat ek vandag vir jou wil lees, wat vir jou een riglijn gee van hoe een mens terugkyk of kyk na die lewe. Nou, een boer en sy seun het een paard gehad, wat een baie geliefde paard was, waarmee hulle die familie gehelp het om geld te verdien. Eendag het die paard weggehardloop en die hulle bure het uitgeroep en gesê, jou paard het weggehardloop, wat een verskrikkelike ongeluk. Die boer het net geantwoord, miskien so, miskien nie. Een paar dagen later het die paard teruggekeer, huis toe met nog een klomp wilde paarde wat hy saam teruggelei het. Die bure het uitgeroep, jou paard is terug, jou paard is terug, hoe gelukkig kan jy nie wees nie. Hy het weer net geantwoord, miskien so, miskien nie. Later daardie week het sy seun een van die paarde probeer inbreek en terwyl hy op die paard probeer inbreek, het die paard hom van die afgegooi tot op die grond en die seun het sy been gebreek. Die bure het uitgeroep en gesê, o, jou seun het sy been gebreek, wat 'n verskriklike ongeluk. Die man het net geantwoord, miskien so, miskien nie. 'N paar weke later het soldate van die nationale weermag deur die dorp geloop en werwing gedoen vir weermag. Alle seuns moes weermag toe gaan. Hulle het nie die man se seun met die gebreekte voet gevat nie, want sy been was gebreek. Die bure het geskree, jou seun is gespaar, wat 'n geweldige geluk het jou getref, waarop hy geantwoord. Miskien so, miskien nie. Om te weet hoe geseend jy is in moeilike tye, vra dat ons met ander oë na die wêreld moet kyk en na jou lewe die jaar moet kyk en terugkyk met God se oë. Om nie vas te kyk teen ons omstandighede nie, maar om dieper te kyk. Want sien, om dadelik te sê iets is goed of sleg, nee, dis nie hoe dit werk nie. Ek wil hê vandag, dat jy deur die dag so 'n bietjie moet terugdink aan hierdie jaar, en alles wat vir jou te sleg gevoel het, of jy vandag nog kan sê, maar dit was iets slegs wat gebeur het, of was dit net 'n goeie ding. Kom ons bid saam. Here, dankie vir 'n jaar wat uithardloop. Dankie dat ons u seëninge kan sien, hoe u ons geseën het dag vir dag. Here, soms het dit gevoel soos beproeving en soos slegte goed wat gebeur, maar Here, het gekom en ons kom dra en geseën tot vandag. Here, maak ons geestelike oë oop, ook om dit raak te sien. Amen.